Goeiemôre. Jy is genoeg. Vanoggend is ek hier om vir jou te sê, jy is meer as genoeg. You're more than enough. Dawid, dit het vir hom een klein klippie gekos om weer hoop te saai vir Vader se mense. Dat hulle geweet het dat en hulle het geweet, maar dat hulle weer eens kon sien dat Vader by hulle is. En ek wil vandag vir jou sê, jy het nie nodig om enigiets te sien nie. Glo met alles in jou. En as jy nie wil, as jy dit voel of jy nie kan nie en dit is asof jy nie wil nie en al daai goed, wil ek vir jou sê, moenie verder scroll nie. Buig saam met my. Ek wil graag vir jou bid. Want jy is genoeg, meer as genoeg en jy is 'n oorwinnaar in die naam van Jesus Christus. Kom ons buig voor die Allerhoogste. Vader, baie baie dankie vir die voorreg dat ons kan weet dat U sê waar meer as een in my naam is, daar is U, Vader. Vader, ons kom na U toe vanoggend en ons sny alle angstigheid. Ons bind dit, Vader, in die naam bo alle name, die naam van ons koning Jesus Christus. Vader, ons kom na U toe vandag en ek vra, Vader, dat die een wat hier luister, dat U hom of haar sal aanraak, Vader, op bonatuurlike maniere. Dat hulle sal sny, Vader, alles wat die Heilige Gees wat U vir hulle openbaar. Vader, en ek kom ook vir beskerming. Waar die vyand kom om te steel, te verwoes en dood te maak, Vader, om te jok, kom ek en ek bind die werke van die vyand, Vader. En ek kom vervang dit, Vader, met U seën, met U goedheid, met U guns. Vader, ek kom vandag teen generational curses. En ek vra, Vader, dat die persoon wat hier kyk, dat hulle sal vra vir openbaring, dat hulle nie die swaar moet dra wat nie vir hulle was nie, Vader. Dat hulle sal kettings breek en vorentoe beweeg in oorwinning. Dankie vir U goedheid, Vader. Dankie vir U guns en dankie vir U liefde. Vader, ek vra dat harte aangeraak sal word op bonatuurlike maniere. Dat hulle versag sal word. Vader, en ek vra dat die woord wat gesaai word, Vader, vanoggend is Jeremia 29 vers 11 so op my hart. Die planne wat U vir ons het is soveel groter en beter, Vader, maar die vyand kom en hy wil die blueprint vat en ek kom teen dit, Vader. Ek vra dat elke kind van U, Vader, weer eens sal besef dat U U enigste seun gestuur het om aan die kruis vir ons te sterf. En religion, Vader, ons kom teen dit. Van jy moet jou oë toemaak as jy bid. Jy moet hierdie, jy moet daai. Vader, ons bind die spirit of religion en ons kom na U toe en ons vra, Vader, dankie dat ons 'n verhouding wil hê met U, dat ons met U wil direk praat, want Jesus het aan die kruis gesterf juis vir dit. Dat ons met U kan praat, dat daar geen net dat ons met 'n spesifieke priester toe gaan en 'n spesifieke offer moet bring nie. Jesus was die perfekste offer ooit. Ons kom vandag en ons bring eer aan Jesus en Jesus alleen wat vir ons alles gedoen het, en nie dat ons alleen is op aarde nie, maar Jesus het gesê ons sal soveel meer kan doen in sy naam as wat ons ooit sal kan doen. En ons sê dankie daarvoor, Vader. Dankie, Vader, dat ons nie nodig het om te worry of om te stress of angstig te wees oor enige iets nie, want U sê in U woord, be anxious for nothing. En ons staan op U woord, Vader, wat 'n tweesnydende swaard is wat deur murg en been sny. En ons sê dankie daarvoor, Vader. Vader, ek vra dat die kringe van vuur om hierdie persoon sal trek. Dat hulle vorentoe sal beweeg in oorwinning, Vader. Die klippie sal optel en die Goliat sal laat val. Maar nie net dit nie, Vader, dat hulle die Goliat sy swaard sal vat en sy kop sal afkap. Vader, en dit gaan vir my heeltemal oor generational curses, wat nie vir hulle is nie. Dat ongoddelike sielsbande gebreek en gebind sal word in die naam van Jesus Christus en dat U kinders vry vorentoe sal kan beweeg, Vader, in oorwinning. U naam sal heilig maak, sal groot maak. Holy, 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 want dis net U en U alleen. Dankie, Papa Vader, vir die voorreg, vir U goedheid, vir U guns. Vader, ek kom en ek vra vir genesing. Ek vra vir voorsiening, Vader. Vader, U sê in die woord, julle het nie want julle vra nie. Vader, ons kom en ons vra dat ons asseblief die feit dat ons nog asemhaal, Vader, dat ons kan getuig van U goedheid en U guns, Vader. Maak nie saak wat teen ons opstaan nie. Dat ons verhouding met U nog sterker en sterker en sterker sal word. Dankie vir alles wat U elke dag vir ons doen, Vader. Ek kom nou en ek vra, Vader, die persoon wat hier kyk, laat hulle geklee sal word, nie net met die kosbare bloed van ons koning Jesus Christus nie, maar ook met die helmet van verlossing, die borsplaat van geregtigheid, die belt van die waarheid, die skoene van die bereidheid van die verkondiging van die evangelie. Vader, die swaard wat U woord is en die skild wat ons geloof is. En mag ons dit vat, Vader, en vorentoe tree en beweeg in alles wat ons doen. Ek vra ook dat die persoon wat hier kyk, Vader, se oë, mond, ore, hande, voete gesalf sal wees, Vader, soos net U kan. Heilige Gees, ons nooi U in. Dankie vir openbaring. Dankie vir aanraking. Dankie vir liefde. Dankie vir goedheid. Dankie vir guns. Ons loof, ons prys en ons eer U tot in alle ewigheid. En ek vra al hierdie dinge in die groot en heilige, almagtige naam, die naam bo alle name, die naam wat elke knie sal buig, die naam wat elke tong van sal getuig, die naam van ons koning Jesus Christus. Amen.